Gefokus. Sy vierde praatjie. Hierdie keer 'n tema wat hom so 'n bietjie vasvat, klink so: Gelowiges is dolfyntjies in die see. Kom ons kyk weer na ons vers wat die verskil wys tussen werklike godsdiens en seremoniele godsdiens. Dis Kolossense 2 vers 17, die 83 vertaling. Dit seremonies, alle seremonies in die Ou Testament en alle nuwe seremonies wat spirituele leiers uitdink en opmaak, is alles maar net die skaduwee van wat sou kom. Die werklikheid is Christus. Die werklikheid beteken die werklike liefde van God waarvan jy deel is Jesus Christus. Die werklike vergifnis waarvan jy deel is Jesus Christus. Die Here hou ons vas met die evangelie. Hy rig ons deur die wet op so 'n wyse dat ek saam met die lewende teenwoordige Here leef. Deur die evangelie woord hou hy my vas in sy liefde, hou hy my vas in sy genade, hou hy my vas in sy goedheid en barmhartigheid, en deur die wet wat op 'n nuwe manier werk, lei hy my in 'n geloofsgehoorsaamheid dat ek saam met hom kan leef elke dag. En daarom ons as hierdie voorbeeld wil gebruik, is ons soos dolfyntjies in die see. Die Here is ons die groot dolfyn. Hy swem saam met ons in die oop werklikheid van die lewe, die see, en hy bind ons vas in sy liefde aan hom deur sy woord. Jy ken daai dolfyntjie roep, as die dolfyn roep so een roep roep, dan weet die klein dolfyntjie, waar's my pa, waar's my ma? En dis hoe die woord van die Here werk. As ek die woord van die Here lees, weet ek waar's my Here, wie's my Here, en kan ek my elke keer weer fokus en rig en weer draai dat ek in sy liefde bly, in sy goedheid bly, want ek glo die roep van die Here, die woord van die Here. Ek glo die roep van die groot dolfyn, die pappa dolfyn en die mamma dolfyn. En daarom leef ons so saam met God. Dis die werklikheid. Dis nie 'n seremonie nie, dis nie 'n fantasie nie. Die Here roep my deur sy woord, hy spreek my aan in sy liefde en hy rig my binne in sy liefde. En so is ons bedoel om mens saam met God te wees. Ons leef saam met God in die werklikheid van die regte lewe. Ons beweeg saam met God in die werklikheid van die regte lewe, terwyl hy deur sy woord my in sy liefde koester en my fokus deur sy wet in 'n nuwe geloofsgehoorsaamheid en my waarsku dat ek nie afwyk, afdwaal, wegswem buite die kring van sy goedheid en genade nie. En daarom is gelowiges glo die woord van die Here, want dis die woord van Christus wat werklik met my is, werklik teenwoordig is en werklik met my praat deur sy lewende woord. Ons leef saam met die Here, ons swem soos dolfyntjies saam met die lewende teenwoordige Here en ons luister, vasgebind deur sy woord en sy liefde en gefokus en gerig deur sy wet in 'n nuwe geloofsgehoorsaamheid. God met ons en ons met God. Dis iets anders as seremoniele godsdienst. Ons het nou gekyk na die werklikheid is Christus. In praatjie nommer 5 kan ons kyk, dis alles maar net die skaduwee. Baie dankie.